En dat ons nou eerst al die goeders in plek het, dan is het tijd. Excuse toch. Ek gaan maar die afkondiging voor die tijd doen. En dan beweeg ons daarna van achteraf uit. Eerste, en verlede keer het ons bij die eenoggenddienst allemaal so in een wonnelkie daar gestaan. Het ons maar eerst die mensen aan die achterkant uitbeweeg en dan kan ons voor, van die voorkant uitbeweeg. Die volgende verjaarsdag wens ons allemaal geluk. Rita van Jansen van Rensburg het vandag verjaar, as ook Mia Prinsloo. Die 22ste is Grys Venter, die 24ste Arjan Fleur, die 25ste is Susan Gieselbach, die 26ste Daphne Pitter, dan is sy 76 jaar oud, en dan Anton Vlok, die 26ste. Die volgende lidmate is siek en ons dink aan hulle. Sister Rina Kutsie, sy is in die intensieve sorgeenheid, Marianne Miller, Einie Marie, Dinkie de Plessie, Dimples Bester, Magdalena Williams, Anna Jansen van Rensburg en Louis van der Walt. Sister Anjo Melenders, wat gewoonlik by hierdie siek lidmate was, is die 2 juni al oorlede. Henk het vir ons dit laat weet, Henk Grootendorst. Ons was nie bewus daarvan gewees nie, maar ons betuig ook ons meeleving aan haar familie, dat die Heere hulle ook mag vertroos. En dan is die collecte vandaag onder die dienst, die diakonale fondse en die deure vir die kerkers. Stuur Heere, die lig en die waarheid, dat die ons lei, dat die ons bring na die heilige berg en na die thuiste, want ons hulp is in die naam van die Heere, wat in alle eeuwigheid regeer en leef. Amen. Geliefde gemeente, genade, barmhartigheid en vrede word die geskenk van God ons Vader in Christus Jezus ons Heere, deur die kragtvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Ons sing uit Psalm 103, 1, die eerste vers, en ons gaan nou nog onder die preek gaan ons ook verder nog daar uit sing 2 liedere, 103.5 en 103.6 later. Ek noem maar net 2 voorbeeld. Loof oor my siel en alles wat in my is, loof, loof die Heere wie van harte bly is. Verhef sy heilige naam met lof en prijs, laat hoor my siel die stem van dankgebede. Vergeet nooit een van sy weldadighede, vergeet om nie wat jou sy guns bewys. Vers 1, Psalm 103. Van die hemel en aarde, en ek glo in Jesus Christus, sy enige gebore Seun ons Heere, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, hy die lyding van die hel ondergaan, hy het op die 3de dag opgestaan uit die dood, opgevaar naar die hemel en sit aan die rechterhand van God die Almachtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die levendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, namelijk die gemeenskap van die Heiliges. Ek glo aan die vergeving van my sondes. Ek glo aan die opstanding van my lichaam en ek glo aan die ewige lewe. Amen.
ons luister naar die samenvatting van die wet van die Here uit Matteus 22. Toe die fariseers hoor dat Jezus die Sadduseërs die mond gesnoer het, het hulle by mekaar gekom en een van hulle wetgeleerde het om met een vraag probeer vasttrek. Meneer, vraag, wat is die grootste gebod in die wet? Jezus antwoordt om je met die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelijk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Terwijl ons bly sit, sing ons uit Psalm 103, die tweede vers. Hier gaan dit oor die skuldvergifnis waaroor ons die Here dank. Loof hom wat jou van skuld onthewe, genadiglik die sonde sal vergewe. Vader wat in die hemel is. Ons bid dat al die mensen u heilige naam sal eer omdat u God is. Ons bid dat die tijd moet komen wanneer allemaal sal weet u is koning. Ons bid dat al die mensen op die aarde sal doen wat u wil hê moet doen soos die engelen in die hemel dit doen. Geef vir ons vandaag die kost wat ons vandaag nodig het. En vergewe ons alles wat ons verkeerd gedoen het teen u, soos ons ook ander mense vergewe wat verkeerd gedoen het teen ons. En help ons dat niks sal gebeur wat ons sal laat sonde doen nie. Maar beskerm ons teen die duivel. U is koning, u is sterk. Al die mensen moet vir u eer. Amen. Ons gaan nou oor tot die skriflesing uit Jesaja 49. Ons gaan nie nou sing nie, ons gaan later sing. En ek lees vir u voor die eerste 18 verse. Hier gaan het dan nou oor die tweede knechtlied of dienaarslied. En hier is hier die dienaar als het ware zelf aan die woord. Luister naar mij, eilande, die mij is met de hoofletter geschreven wat wijs is aan die woord. Luister naar mij, eilande, gee aandacht, nasies wat ver is. Die Heere het mij voor mijn geboorte al geroep, toen ik nog in mijn moederse lichaam was. Het hy my op sy naam genoem. Hy het my mond soos een skerp swaard gemaakt, my in die skaduwee van sy hand verberg. Hy het my een skerp pijl gemaakt en my in sy pijlkoker weggesteek. Hy het vir my gesê, jy is my dienaar, jy is Israel, deur jou maak ek my mag bekend. Ek het gedink, ek het my te vergeefs vermoei, ek het my heeltemal verniet afgesloof. Maar die Heere sal aan my reg laat geskiet, my God sal my beloon. En nou maak die Heere een aankondiging, hy wat my in die moederskoot als sy dienaar gemaakt het, om Jacob na hom toe terug te bring, zodat Israel nie meer verstrooid sal wees nie. Die Heere het my een belangrike opdracht gegee, en my God gee my die kracht om dit te doen. Hy het gesê, daar is nie genoeg, dat jy my dienaar is om die stamme van Jacob te herstel, en om die Israeliete wat gered is terug te bring nie. Ek maak jou een licht vir die nasies, so dat die redding wat ek bewerk, die uithoeke van die aarde sal bereik.
So sê die Heere, die Heilige van Israël, sy verlosser, die een, vir die een wat diep veracht is, wat dier die nasies verafskie word, en wat een dienaar van regeerders is, koning sal sien wat gebeur en sal opstaan, leiers sal buig tot eer van die Heere wat getrou is, die Heilige van Israël wat jou uitverkies het. So sê die Heere, op die tyd wat ek goed dink, sal ek jou gebede verhoor. Op die dag wanneer ek wil red, sal ek jou help. Ek sal jou beskerm en jou my verbond met my volk maak, om sy land te herstel, om sy verlate eiendom weer in besit te neem. Om aan die wat gevangen gehou word, te sê, gaan uit. Aan die wat in die donker opgesluit sit, kom uit. Hulle sal versorg word terwyl hulle op pad is, selfs op kaal heuwels sal daar vir hulle genoeg wees. Hulle sal nie honger of dors kry nie, die woestynhitte en die son sal hulle nie brand nie, want hy wat om oor hulle ontferm het, sal hulle onder sy sorg neem. Hy sal hulle sy fonteine laat uit, sal hulle by fonteine langs lei. Ek sal al my berge paaie maak, my groot paaie sal sonder opdraandes wees. Daar kom my volk van ver af, partij kom uit die noorde en uit die weste, partij kom uit die suide van die seniete. Jubel, hemel, juig aarde, sing vrolik berge, die Heere het vir sy volk uitkomst gegee, hy het om ontferm oor sy volk, wat in nood was. Sion sê, die Heere het my verlaat, die Heere het my vergeet. Kan een vrou haar eie baba vergeet, nie haar ontferm oor die kind wat sy in die wereld gebring het nie? Selfs al sou so iets kon gebeur, ek sal jou nie vergeet nie. Ek het jou naam op my handpalms gegraveer, ek sien jou hier voor my. Jou kinders kom binnenkort en die wat jou verwoes en verniel het, sal het jou pad gee. Kyk rondom jou en sien wat gebeur. Al jou kinders kom by mekaar en hulle sal kom na jou toe. Vers 14 tot by 16. Die Heere het my verlaat, die Heere het my vergeet. Kan een vrou haar eie baba vergeet en haar nie ontferm oor die kind wat sy in die wereld gebring het nie? Selfs al sou so iets kon gebeur, ek sal jou nie vergeet nie, ek het jou naam in my handpalms gegraveer, ek sien jou mure altyd voor my. Geliefdes in die Heere, ons het in Jesaja 42 gesien, die eerste knegtlied, dat die dienaar van die Heere aan ons voorgestel word as die uitverkorene van die Heere, in wie sy siele welbehaag het, en hy word geroep dan om die volk uit ballingskap uit te lei. Maar nog meer, ook uit geestelike ballingskap, en mense sê, uit sonde uit te lei. En hierdie dienaar het ons in die Nuwe Testament gesien, in die eerste plek in Matteus 12, maar ook in Lukas 4, dat het heenwys, dit is eintlik ons Here Jesus Christus, as daar die selfde gedeelte uit Jesaja 42 aangehaal word, waar Christus dan optree en dinge doen. Vandag het ons dan die tweede knegtlied of die tweede dienaarslied wat ons saam gelees het, en vooral in die eerste 6 verse die praat oor die aard van sy werk. En die aangrypende is dat die knegt hier die heel eerste keer waar in die verlede oor hom nog gepraat is, is hy hier self aan die woord. En eerst vertel hy dat hy geroep is en geken is deur God toe hy nog nie eers gebore is nie, en dat hy hom op sy naam geken het, toe hy nog in sy moeder se liggaam was, en waarschijnlijk verwys die Heere Jesus Christus dan hier in die Ou Testament, wat die dienaar is, na daar die geboorte van by Maria, dat hy nou nog in die moederskoot was, toe die Heere hom al goed geken, en dat hy hom op sy naam genoem en alles. En dan beskryf die knegt sy toerusting tot die ambt. Hy sê dat die Heere sy mond een skerp swaard gemaakt het, om dan die evangelie ook helder en duidelik te gaan verkondig, maar ook in sy profetiese taak een skerp pijl gemaakt is. Nou, pijl dring in tot in die hart, en om harte te bekeer en om te keer. So word hulle uit die geestelike ballingskap as het ware gelei. En dan noem die knegt nog 3 sake wat hy moet doen, wat die aard van sy werk moet wees. Aan die einde van vers 3 sê hy, dat deur sy werk sal God sy mag aan die licht kom,
En dan wordt hij hier geassocieerd als het ware met Israël ook, maar Israël kan alleen tot zijn recht komen in die knecht of in die dienaar. En dan in de tweede plek zei hij dat hij hulle uit die vir Jacob uit ballingskap gaan lei. En in die derde plek zei hij dat die Heer om hierdie taak gegeet ook om dan die licht vir die nasies te wees. En uiteindelik, as hierdie, as Christus so as het ware uitgelig word, en hy so voor die oor opreis voor ons, dan is daar een jubeling in vers 13 wat eindig met: jubel hiermee, hemel, juig aarde, sing nieuwe vrolijk berge, die Heere het vir sy volk uitkomst gegee, hy het om ontferm oor sy volk wat in nood was. En nou sal een mens verwag, wanneer die Heere ons so kom bekendstel, dier sy knig, dier sy dienaar, dat hy hulle gaan kom verloos, en dat het ook een weier impact gaan hee tot die nasies van die wereld, dat Israël sal op en af en rond spring van blijdskap en dans. Maar wat vind ons nou in vers 14? Ons vind een droewige klag by Israël. Hulle sê, Sion sê, die Heere het my verlaat, die Heere het my vergeet. En so teken hy dan Israël as een vrou wat as het ware treur oor haar man, huil en sê, maar hy is weg, hy het my vergeet, hy het my verlaat, waar is hy? Ek sien niks waar word van hierdie dienaar wat hy gestuur het nie, Heere. Trouwens, die hoop vir Israël het al hoe minder en minder geworden in die jare, want hulle het maar gehoor, die stede lê in pyn, die tempel is verwoes, die lande tot niet gegaan, daar is niemand wat ploeg nie. Hulle het jaar in en jaar uitgebid, sonder enige hoop op terugkeer. En jy weet, daar is niks so erg wanneer een mens later van tyd so moedeloos raak, dat jy amper jou hou vast op die Heere verloor. Hulle sien niks van die Heere raak, wat hy alles hier sê, wat hy door sy knig om kon doen, dat hulle uit ballingskap gelei geword, hulle sien niks daarvan. En weet jy geliefdes, dit kan ook so makkelijk met ons as gelowiges in die Nuwe Testamentiese tyd gebeur. Ons wat die komst van die dienaar van die Heere, ons Heere Jesus Christus, beleef het, hy het gekom, hy het vir ons sondes gesterf, hy het vir ons betaal, maar daar kom daar, jy weet, en dan het jy een geweldige financiële krisis waar jy beleef of een geliefde gaan dood en die lewe maak nie meer vir jou sin nie. Jy word siek en ondanks soveel gebede wat oor en oor gebid word, word jy net slechter en sieker, dat die mens ook vir jouself begin vraag, gaan jy goed met die boerderij of hoe ook al nie, of met jou praktijk of waar ook al, dat jy sê, maar het die Heere my nie verlaat nie. Dink hy nog aan my, weet hy van my, ken hy my, neem hy enigszins notisie nog van my. Israël se klag is dat die verbondsgod sy verbond eintlik met hulle verbreek het, want die Heere het gesê, hy bind om met ewige bande aan hulle, en nou sê hulle, maar hierdie, hulle sien niks van hierdie verbond waar word nie, is eintlik een geweldige klag van die Heere teenoor sy dienaar, of van die volk teenoor sy, teenoor die dienaar van die Heere. In plaas daarvan dat hulle kom en hulle sondes gaan bely, kom hulle en hulle kla eintlik die Heere aan, hulle sê, hy is eintlik, hulle plaas om in die beskuldige bank. Jy weet ons, hoe maak ons? Man, ons erken nie dat ons baie keer dier my eie toedoen in die moeilikheid is nie. Dat ek dier verkeerde besluite miskien al dinge gedoen het wat nie reg is nie, of dat ek vanweë een alkoholprobleem miskien al self in hierdie inrichting beland het. Maar nee, die Heere het my nou hier ingesit. Kyk, hoe gaat dit nou met my? So skryf ons baie keer ons teespoete en ramp op rekening van die Heere. Dit is so makkelijk om die Heere te vraag waarom dinge met ons gebeur, as ons onszelf dikwels die oorsaak daarvan is. En dit self nadat hierdie dienaar van die Heere ons van ons sondes kon verlos en ons verseker het, dat hy altyd by ons sal wees, onthou ek is met julle al die dae tot in die volëinding van die wereld. Dat hy ons nooit sal verlaat nie. Ons wil dikwels vrede vind in Godse weldade en nie in die Heere self nie. Ons wil
het het met ons goed gaan, maar ons wil niet die Heere dien, ondanks of dit met ons goed of slecht gaan. Maar kijk nou wat doen die Heere op hierdie verwijten van Israël. En ons gaan kyk net hierna wat gaan gebeur. Kom ons sing eers uit Psalm 103, die vijfde vers, terwijl jy so sit. Psalm 103, 1 vers 5. Geduld en sy liefde kom hy nader toe, na sy bruid, en hy kom met die voorbeeld van een vrou nader toe, as hy hierdie vergelijking maak. Seker een van die sterkste liefdes wat daar is, is die liefde van een ma vir haar kind. Dis uit jou lichaam geskeur, dis deel van jou leven. En nou sê hy, daar die ma wat so liefdevol en koesterend ook daar in die ballingskap na haar kinders omgesien het, en sy is as het ware soos een hen oor haar kykings gewees, so was het ook in die ballingskap gewees het, om hierdie kinders van haar te beskerm, want baie keer is hulle uit mekaar het geskeur, en ek kan me net voorstel hoe hierdie ma's gesmag het na haar kinders en die hele tyd wil hulle beskerm het. En nou kom die Heere na hierdie verslae volkie onder hierdie haaglike omstandigheid en hy verseker hulle van sy liefde. En hy sê, selfs al sou dit, jy dit kon kry, dat die slegte ma nie vir haar kinders omgee nie. En dit gebeur in ons tyd, hulle tot in Duitsland sulke bakke, sulke staalbakke wat jy net kan optel en jou kind daar insit en toemaak en dan gee jy hom af van die welsyn. Sê hy, al is daar ook uitsonderings op hierdie groot geweldige liefde, sê die Heere, ek sal julle nie vergeet nie. My liefde is nog sterker as die van een vrou vir haar kind. Nooit laat die Heere sy geheel om in die steek nie. Daar is nie een moment wat hy nie aan sy kinders dink nie. Dag na dag, jaar na jaar, eeuw na eeuw, dink hy aan jou en my. Hy het ons altyd in sy gedagtes. Soos sy ma met haar kind, sy het die hele tyd betrokke by haar kind. En Israel moet dit hoor. Hy het al hierdie jare van ballingskap hulle in sy gedagtes gehad. Hy was by hulle in hulle smarte en hulle trane toe hy hulle gesien het, al het hy hulle gestraf, was hy by hulle. Soos sy moeder wat troos is haar kind huil, was hy daar ook gewees. Ek is seker daarvan dat die Heere ook hierdie 70 jaar van ballingskap wat hy gesê het, wat sal kom, eindelijk omgewens het, want hy het nie die behaag in die dood van een sondaar nie, maar daarom dat hy omkeer in lewe, hy wou so graag hier dat allemaal hulle moes bekeer. En hy vergeet nie soos mense nie. Al gaan daar honderde jare voorbij, hy vergeet nie syne nie. Ons behoort soveel beter te weet as Israël, dat die Heere syne nie vergeet nie. Die dienaar van God, Christus, ons is mos deur om sy kinders. Hy ken jou op jou naam, en hy onthou jou. Jy is ook elke dag in sy gedagtes.
En ik kan jou nie vergeet nie, sy liefde vir jou is so sterk, is baie sterker as die liefde van een ma vir haar kind. Hy was self bereid geweest in sy liefde om sy eie lewe te af te leef vir jou, sodat hy onder al haar die hartseer, pijn en beproevings neergegaan het, eensaamheid, verlatenheid, deur God verlaat. Sodat jy as sy kind nooit deur hom verlaat sal word nie. Hy is as vader nou betrokke by jou. Deur sy gees woon hy selfs in jou hart. Hoe kan ek en jy vandag nog sê, as dit met ons sleg gaan, die Here het my vergeet, die Here het my verlaat. Ons kan dit nie sê nie, dit is eenvoudig nie waar nie. Kom ons gaan sing nou, uit Psalm 103, 1, die 6de vers, so hoog bo ons verrys die hemel bo en wat daarop volg. Met sy kerk, nie in die eerste plek met die wereld nie. Wanneer hy sy raadsplanne uitvoer, staan sy kerk voorop in alles wat hy doen. Toch behoort ek en jy selfs beter te weet as wat Israel geweet het, want in sy dienaar, sy hande, toe hy gesterf het, is daar spykers ingeslaan. En in daar die gate, in daar die spykermerke, is my naam, jou naam, ingegryf in daar die spykermerk, want hy het gesterf vir sy kinders. Kyk na sy hande. Het is juist Christus sy hande, met die merke in, wat getuie is ook in die hemel voor die Vader, van sy hande werk vir ons, om ons te verlos uit die dood in die hel. En daarby sê die Here vir hulle nog versterkend by. Hy sê, jou mure is altyd voor my. Nou weet ons ja, dat Jerusalemse mure 70 jaar al omgeslaan, daar sê van alles niks meer oor nie. Hoe kan die Here sê, jou mure is voor my? Ach, liefdes, weet jy, vandag en morgen sien ek en jy so makkelijk die pyn open raak, as ons oud is, wat het ek toch bereik in die lewe? Wat het ons gebou? Ons sien die ruïnes van stikkende menseverhoudings, gebroken huwelike, verbrokkelde gesinne, ons sien gebreekte stene, verbrokkelde mure, in mekaar getuimelde dakke. Ons sien mense wat nie meer belangstel om God te aanbid nie, nie meer kerk toe kom nie, nie meer wil aanbid nie. Ons sien die skerwe gesaai lê waar kinders God nie meer ken nie en ouers die rug na God toe keer. Wat eers kerkgangers was.
Daarbij zie je die pijnhopen van geweld en moord en molestering en corruptie in ons land. Je ziet hier die lelijke goed, die ruïnes. Dat is wat ek en jy raak sien, as ons daar buiten kyk. En baie keer in ons eigen leven, dan sien ons, het is maar een gebroken wereld. Dan kan ons als mensen vragen: waarom leef ik, waarvoor werk ik, als die economie in elkaar tuimel, als alles zo onzeker is, ook in die tijd waar we ons leven. Kom geliefde, kom ons gaan kyk weer een slag uit die hoek, waar die Heere daar naar kyk. Hij kijkt anders. Hij ziet, ik zie muren voor mij. Ik die Heere zie muren, ik zie steen op steen wat gebouw is in jou leven, door mijn geest, door mijn zoon. Ik zie, zelfs wanneer jij begin oud word, hoe die tinpinnen uitgetrek word, hoe die stenen aan hierdie kant uitgehaald word, en in de hart die kant, ander kant, die graf ingepakt word, in een huis, in een muur, in een gebouw, voor die eeuwige vaderhuis. Een nieuwe stad, een nieuwe Jeruzalem. In mijn gedachten kan ik precies zien hoe dit gaan lyk. Ik zie mijn muren voor jou. Met al die gehammer en gekap van rampen en beproevings aan jouw levenshuis, het ek maar net één doel voor oe, die muren van jouw eeuwige huis. En ek sal my eendag verlustig en verbasing, as jy eendag sal uitroep, wie het hierdie kinders van my in die lewe gebring, wie het hierdie kinders groot gemaak, ek het alleen oorgeblyf, waar het vandaan gekom? Uit die pynhope, uit die ruïnes van hierdie wêreld, bou God vandag nog die mure van Sion, van sy kerk. In Godse werkplan en liefde voor zijn kinders is daar die bouwvallen niet, maar alleen muren. Voor de kerk van de Heere het Golgotha daar ook gewijs. En ons gedink is een bouwval. Een pak nacht donker van 3 uur. Bouwvallen als de voorhangsel van de tempel skeur. Ruïnes als sy seun sterwe. Die bouwvallen van gelowiges wat om verloon het. Mirasies van een kerk wat uit elkaar vlug. Die hartseer en tranen van die eenzame vrouwen bij die graf. Pijnhope. Dit is wat ek en jy dit wil zien. En toch uit die mirasies van Golgotha, zelfs uit die graf, reis die wonderwerk van Godse genade in hierdie dienaar van hom. Sy knecht Jezus Christus staan op, sy knecht Jezus Christus vaar op, sy knecht Jezus Christus is koning aan die rechterhand van die hemelse vader oor Satan en die dood. Hy vestig dit uit de graf. Verlossing van sy kinders. Hy bou een vaderhuis met baie woonplek. Een nieuwe Jeruzalem met 12 perelpoorte straten van goud. Sien jy die gezicht? Vandaag nog gaan sy bouwwerk voort, ook uit die bouwvallen en mirasies van my en jou leven. So sal die Heere voortbou, tot sy koninkryk en heerlijkheid en glans finaal gevestig is. Ach, as ons maar in die hoek van Godse genade wil kyk na ons eie levens, dan sal ons te midden van mirasies en grafte nog God bezig sien met innige liefde, soos die van een moeder vir haar kind, wat omhels, wat beskerm, wat toemaak. Bezig is met gemerkte handen, met bouwwerk aan my levenshuis, in sy ewige koninkryk. Hou jou oor dan op Godse bouwwerk, want hy kan uit die mirasies van ons levens een glashelder Jeruzalem bou, waarin ek en jy uiteindelik ewig sal bly. Amen. Wonder God en Vader, ons dank u dat u uw seun, uw dienaar, na hierdie wereld gestuur het om juist mirasies te veranderen in bouwwerk. Dat u uw geest in ons laat woon om stikkende levens heel te maak. Om al die herstelwerk recht te maak. Zodat ons in die koninkryk ingebouw kan word. Heere, wil u
elkeen van ons lief hê. Meer als die liefde van een moeder voor haar kind. Wil u voor ons lei met die merken in die handen. En Heere Jezus, wil u in die hemel ook daar die handen van uw Vader wijs, dat ons naam ook daarin ingegrif zit. Zodat ons uw vergifnis en uw genade en uw liefde elke dag zal beleven. Laat ons voorbij ons mislukkings kyk na u oorwinnings, u bouwwerk, u genade. Ons vra dit in Jezus Christus, u dienaarse naam. Amen. Na die insameling, of liefers, daar is nie insameling van liefdegaves nie, ons gaan daar by die deure sommer ingooi by twee bussies. Ons sing nou saam uit Psalm 89, eintlik as die laaste stuk van, ek wou dat ons sing uit, ek sien een nieuwe hemel kom, op daardie gebouw, wat die mens sien hoe die Here aan die andere kant ook bly bou. Maar ek het ook gedink, ja, dat ons miskien eerder uit Psalm 89 sing, van goedertierenheid sal ek vir ewig sing, en aan u trou, o Heer, altyd my hulde bring. Want soos een tempel wat op vaste grond verrys het, so reis die eeuwige guns wat u aan ons bewys het. En soos die hemelboog nooit uit sy stand sal wyk nie, so seker sal u trou nooit wankel of besluit nie. Vers 1, Psalm 89. Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap met die Heilige Gees is en bly met julle allemaal.